Maar my groot stokperdjie eintlik van, sal ek sê, van standaard 6, standaard 8, toe ek nou werklik begin sien ek het talent in skilder. So ek het dis nou nog 'n stokperdjie vir my. Ek kry net nie genoeg tyd as gevolg van my praktyk om te skilder nie, maar ek is mal oor skilder en skets, jy weet. Ek dink as gevolg van my beroep. Jy weet, ons tyd daar was nie computers waar jy die planne op teken nie. Nou doen nou dit, maar jy ontwerp en jy moet vryhand sketse doen. En dit het my ongelooflik gehelp. Ek meen, toe ek in Frankryk rugby gespeel het, ek uitgestap in die platteland uit en dan teken 'n potlood skets van 'n ou plaashuis en sulke goed. So dis my ongelooflike groot stokperdjie. Het oom 'n gunsteling medium in terme van die kuns? Iets wat oom is, oom potlood skets, pen sketse of Nee, pastel, wat is oom se? Ja, nee, ek doen alles. Doen nie pastel nie, ek doen pen en ink. Het ek heelwat gedoen en waterverf het ek heelwat gedoen, maar ek verkies olieverf. Die enigste ding met olieverf, dis tydrowend. Jy weet, terwyl 'n pen en ink skets is baie vinniger, kan vinniger 'n produk uitkry. Maar ek doen nou op hierdie stadium meestal doen ek maar olieverf.